In die volgende episode van Landbou Weekliks kuier ons by Lukas Burger, 'n top boerbokteler van Griekwastad in die Noord-Kaap. Lukas bedryf sy stoet saam met sy lewensmaat en twee van sy kinders. Alhoewel hulle almal afsonderlike plase bedryf, lewer hulle gesamentlik keer op keer kampioene op. Kom vat die pad saam met Landbou Weekliks, net op Via. In samewerking met Afgri Landboudienste, jou vennoot in landboubesigheid.